Goeiemôre. In Jesus se tyd het mans nie eindelijk met vrouwens gepraat. Maar in Johannes 4 lees ons hoe Jesus met een vrouw praat. Sy is een vreemde vrouw, sy is een Samaritaanse vrouw. So eindelijk is alles verkeerd aan hierdie prentjie. Maar hy ontmoet haar by Jakobse put. En daar sê hy vir haar, ek sal vir jou water gee, jy sal nooit weer dors. En hy verduidelik vir haar dat hierdie put van Jakob, en Jakob is mos Israel, dit staan vir die wet. En hy sê eindelijk vir haar, die wet sal jou nooit jou dors wegvat nie. Maar ek, Jesus, sal vir jou water gee. Hy sê eindelijk vir haar, my genade sal jou dors les. Dit sal jou genees en jy sal aangaan en nie weer dors kry nie. Mag die Heere vandag ook vir jou laat verstaan, dat daar die dors wat jy het, wil hy les met sy genade. Want hy weet, geen mensreels, geen wet, kan daar die dors wegvat nie. Maar sy water wat hy jou gee, sal maak dat jy nie weer dors kry nie. Ervaar vandag hoe hy jou dors wegvat in Jesus naam. Vrede vir jou. Amen.